'n Voorwerp beweeg teen 'n konstante snelheid v en het kinetiese energie E. Die snelheid word nou verdubbel na 2v. Watter een van die volgende stel die nuwe kinetiese energie voor? Die korrekte antwoord is D, 4E. Kom ons sê die kinetiese energie vir die oorspronklike scenario is half mv kwadraat, want die snelheid is v. Kom ons kyk nou na die tweede scenario. Dan is dit 'n half, die massa bly konstant, maar die snelheid is nou 2v wat ons kwadreer. So dit gee vir ons 'n half m 4v kwadraat. En as ons daai 4 dan vorentoe skuif, dan is dit 4 keer 'n half m v kwadraat, met ander woorde 4 keer die oorspronklike kinetiese energie. En dit is met ander woorde D.